Welkom terug by Waterval Sportgronde. Dis die tweede spanne wat kragte meet teen mekaar. Sibanye Lions wat eerste op die veld verskyn. Tulani Makazi, Fortune, Pikolomzi Tokwe, Welcome Bavulusi, Kanya Tulane, Henry Swempe, Senokwe, Irvin Sori, Ayabulela Mankila, Chepo Masilo, Uyolwetu Senti, Sokanwa Deta, Otu Sikle Zanzeka, Lwazi Marikazi, Atenkosi Mfabana en Asake Klaas, en dan ook die thuisspan. Sikaneng Nkema Ditlare Dayeli, Sibande, kaptein van der Sluis, Sibabalwe, Nyalunga, Horen, Matlininana, Mandela Solomon, Molokwane, Mopeli, Mekua, dit die span. Skeidsregter meneer Melikaya van die Luiperd Skeidsregters rugbyvereniging wat verrigtinge vir ons gaan hanteer. Dis die Sibanye Stillwater Derby Day. Al die aksie lewendig op die kanaal van Square Sports. Danksy die goedgunstige vergunning van AMS Hayden, Instrument and Mining Services. Sonniekie wat heerlik baai. Het is nou 'n bietjie warmer hier as vroeër vanoggend. Na mate die dag vorder. Die temperatuur wat ook 'n bietjie gelig het, alhoewel daar 'n bitterkoue windjie is wat nog steeds hier in die blaaie waai. Die besoekers Sibanye Kloof wat die wedstryd gaan begin vir ons. As daar eers weer gevra word na 'n bal. Die toeskouers, die wil voorkom asof hulle bang is vir die koue vandag. Nog nie in hulle getalle hier nie. Gewoond aan die dreensang daar van die paviljoen af. Man met die 9 dry, Irvin Sori, wat lyk of hy die afskop gaan hanteer. Ja, daar kom die bal nou, ten einde laaste, 40 minute, so aksie, Neserliga, die 4de ronde van die Presidente Liga, bal wat lekker aan, tweede span, van Sibanye Warriors, die is bo aan die punteleer. 3 goeie oorwinnings agter die blad. Teruggehardloop na die ondersteuning toe. Nou is die besit weer beskikbaar. Op die skopvoet gesit. Daar na die klaphuiskant van die veld toe, kan hy nie gehaal nie. Paar vlugvoetige manne hier in die span van Kloof of die Lions. Besit wat afgeneem is deur die Warriors, hanteer daar deur Horen. Dan kom die ondersteuning by Weiss, speel weer daar na die regterkant toe, vinnig deur die hande, tydsberekeninge van die ANG, onberispelik, na binne toe, in die hande van die nommer 5, Mandela Solomon, hy is ook die onderkaptein. Eerste bloed getrek op bloed geryk, skitterbeweging afgerond onder die pale. Die Warriors wat aan eerste punte aanteken. Beweging daar aan die klein kantjie. Die bal wat uitkom by die slot, Mandela Solomon wat gaan afrond onder die pale. Afskop, baie diep, nie regtig vir die voorspelers kans gegee om te kompeteer nie. Persentasie rugby wat gespeel word, daar word weggekom uit daardie 22 meter gebied.
Kantlyn wat opgesoek word, maar vinnig ingegooi deur die Lions. Melikaya se vletjie wat blaas en sê nee manne, kom ons kom maar terug. Ons laat die lyn staan voortgaan. Loskakel van der Sluys, 'n man wat die kapteinskapsmantel dra, wat ook die vermoë het om 'n wedstryd te dikteer. Ingegooi deur Atinkosi Fabana. Die Lions wat wegkom in die besit, daar die hoendervlerkie aangee. Maar meneer Melikaya wat reeds sy vletjie geblaas het, bal vorentoe verloor deur die Lions. Dis nie te veel hardloop, Charles. Skrum ingooi die behoort aan Sorry. Evan Sorry. Skrum wat daar in duie stort. Sibani Stillwater Derby Day. Lewendige aksie. Vanaf die waterval sportgronde. Kry die bal hier agteruit, Sibabalwe van der Sluys. Al die oorslaande aangee, wil die bal by die punt uitbring, maar ongelukkig was dit die nommer 14 Ngema, die bal wat agter sy rug uitgegee is. Spelers wat al die pad moet terugkom aan na die oorkant van die veld. Skeieregter het voordeel gespeel. Van der Sluys wat daar die kantlyn gaan opsoek. Hy soel die bal uit daar binne die 22 meter gebied. Nou 'n baie gunstige posisie. MSP, Mine Support Products, een van die hoofborge, of die hoofborg hier van Sibani Stillwater. Mandela Solomon, spelers wat inwig, kry daar die vorentoe momentum, probeer daar die momentum stuit, die Lions, maar die weerstand die verkrummel so stukkie vir stukkie. Melikaya wat voordeel uithou. Van der Sluys, vinnige aangee, goeie werk gedoen deur die binnensenter. Uiteindelik is dit Ngema wat deurgaan, maar Sibande wat daar op binnensenter uitstekende werk gedoen het, hy die bal by Van der Sluys ontvang. Ngema wat mooi daar in die lyn aansluit en daar die beweging afrond. Dit dan die tweede 3 vir die Warriors. Van der Sluys wat aan die paal toe. Ja, bal die seil oor die dwarslaat. 2 punte bygevoeg. 14 punte teenoor 0. So net weer na daardie 3 kyk. Van der Sluys, Sibande. Dan die bal daar in die hande van Ngema, wat die bal by Denver Dayile ontvang het. Dayile, die manne wat so op mekaar se skouers gehardloop het. En
Dit lyk sommer na 'n gewone oefenbeweging al van die oefenveld af, so maklik laat hulle dit lyk. Hierdie skoppie bietjie meer ligtheid gegee, die bal wat daar deur gesool word deur die Lions, maar hulle gaan stellig moet terugkom daar na die merkie van waaraf daardie bal vorentoe geskop is. Neserliga, een van die oudste klubkompetisies in rugby in Suid-Afrika. Nou al die voorreg gehad om 'n verskeidenheid van Suid-Afrikaanse klubkompetisies uit te saai. Het sy die Carlton beker, die Castle Murray Cup daar in Natal, die Pirates Grand Challenge in die Lewis area. Daar dan die Witwatersrand, man wat in besit betrap word was Siba Balwe, en hier is geleentheid vir die Lions, ondersteuning wat nou bykom, net geduld op die aanval, dis die wagwoord. Vraag wat nou gevra word aan die verdediging van die Warriors. Kry die bal uit. In die hande van die buitesenter Kaya en Tulana. Ongelukkige tas daar na die bal. Dit is die heel agter Tulani Makasi. Skeieregter roep hulle egter terug. 'n Besering ook hier in die middel van die veld, waar na aandag gegee moet word. As ons weer 'n tydelike onderbreking het, skeieregter Melikaya wat ook net 'n oogie kan kom gooi. Die Sibanye Stillwater Warriors. Verskoon tog wat hulle goed gekwyt het van hulle taak in die 2026 seisoen. Daar gaan sommer aangelê word pale toe deur die nommer 9. Sorry. Daar het hy die kegeltjie gekry. Skop die bal. Nee, die vla die gesels nie saam nie. Hoë risiko rugby, bal wat op die skopvoet gesit word. Nou moet daar teruggeval word deur die Lions, daar die bal, die rol tot binne die 22 meter. Makasi wat tas daar na die bal. En dan word hy betrap deur Clive Dietlare. Ook kop ingesteek deur Wys. Bal wat tog uitkom na die Lions, hulle moet haastig van daardie bal ontslaa raak. Skeieregter wat al die pad gaan terugkom. Melikaya. Die radius, daar die 10 meter radius wat die gehandhaaf is, die vinnig gespeel deur Vuyoleto Senti wat die bal intussen uitgegee het. Dan sê die skeieregter speel aan, dis die Warriors wat die bal afgeneem het. Weer eens is die agterlyn wat moet draai. Dan moet ver teruggeval word deur Makasi. Hy word beet gekry, skop die bal daar in die hande van Siba Balwe. En dan trek Siba Balwe. 2 verdedigers wat hy klop onder die pale. So maklik, so verspot maklik. Die skoppie oor die koppe wat die Lions laat terugdraai. Ja, hy gaan sommer sy eie 3 verdoel ook. Nog 7 punte wat bygevoeg word
Die Warriors, kom ons kyk weer daarna Makazi. Hy word gelak en dan skop hy die bal in die hande van Siba Balwe. Een verdediger aan die buitekant, die tweede verdediger aan die buitekant. Thank you very much. Een vertoonvenster vir Suid-Afrikaanse klub rugby ontwikkeling. Dit is waarna ons kyk hier. Lyn wat gebreek word, hier is weer geleentheid. Hierdie keer is dit die 6 flank wat weggebreek het, weer beskikbaar. Van der Sluys vinnige aangee, ongelukkig Horren wat die bal nie kan hanteer nie. Maak die spel 'n bietjie te vinnig vir hulle self daar. En vandaar die foute wat begaan word. Maar dis 'n strafskop van 'n Sluys wat kan aan die kantlyn toe. Seker maak hy vind daar die lyn. Weer terug binne die 22 meter gebied van die Lions. Ja, dit gaan 'n opdraande stryd wees vir die Lions om hulle weg terug te vind in hierdie wedstryd. Dis nou die Sibanye Lions teen die Sibanye Warriors. Hulle is broers, maar hulle is tog ook nie broers nie. Vandag vyande hier tussen die 4 wit lyne, bietjie vyandskap. Mooi beheer daar deur Mandela Solomon. Weer kop ingesteek, Wys wat ook handjie bysit. Dan ontvang hy die bal na Van der Sluys, weer na Sibande. Ongelukkig, hierdie keer werk het nie uit nie. Bal wat afgeneem word, vorentoe geskop word. Van der Sluys wat moet terugval, hy word gejaag deur Kaim Tulana. Dan kom Van der Sluys tog weg daar met die besit. Op sy beurt skop hy die bal nie uit nie. Die Lions wat in die kantlyn haal. As Siba Balwe die bal net daar weer neerplaas. Weer 'n strafskop. Kantlyn wat weer opgesoek kan word. Soos wat hulle in Engels sê, he overcooked it. Net daar die voete bietjie te diep op die pedaal gesit, die bal wat daar in die doelgebied agteroor die doodlyn rol. Skrim wat toegeken word met Sibanye Lions wat kan ingooi. Pragtige klaphuis en klapgeriewe. Pragtige fasiliteite, mooi veilige fasiliteite. Goed in stand gehou. Jaco Pretorius wat dan ook as sportbestuurder hier optree. Hy het al vroegoggend die veld voorberei saam met sy manskappe om die veld in gereedheid te kry vir hierdie derby dag wat aangebied word. Jaarliks en waar daar dan ook mee geding word om die Executive Vice President's Cup. Ja, skeieregter Melikaya sê dis onwettig. Die Lions wat gestraf word. Van der Sluys, wat gaan hy die keer maak? Hy wil aan die palle toe. So wil dit my voorkom. Baie skynskop. Maar hy het die selfvertroue om hierdie poging aan te durf.
Dryf die bal. Nee, ongelukkig nie heeltemal die rigting daar gehad nie. Of die afstand nie. Haastige skop. Skeieregter sê nee, kom terug. Skrim ingooi. Die behoort aan die Warriors. Gunstige skrimposisie. Redelike klein kantjie om mee te werk. Gaan ons 8-9 sien. Nyalunga die agste man. Moontlik wegbreek van die bal. Die binnesenter wat dalk in spel ingebring word. Die nommer 12 Sibande. Nou as we woordjie daar met Sibabalwe. So ook met Denver Dayile. Die buitesenter. En Van der Sluys. Sibabalwe, Van der Sluys, hy moet 2 keer gryp aan na die bal. En dan was dit Clive die Clary wat dan wil wegbreek, maar die skeieregter sê nee man, jy het klaar die hanteerfout begaan. Gunstige geleentheid is daarmee heen. Weggebreek deur die Lions. Teruggedryf van die verdediging Ayabulela Mankela. Van die Lions die besit weer terugkry op die skopvoet gesit. Skoppie wat weer eens nie uitwerk nie. Warren wat so bietjie ontsteld is daar, maar dan die strafskop van sy voete afgegaan. Strafskop aan die Lions. Sorry. Hy soek die kantlyn op. Hier aan die kommentaarkant van die veld. Al dit dan ook. Kan sien hoe lekker die windjie waai as jy kyk na die vlaggie wat wapper. Let's go, boys. Let's go. Just stand up. 5 men. Just run, chicken. I'm out. Agter oor die kop van die lyn staan. Bal wat nie beheer kan word deur Mekuani. Maar is toch Wys wat reg maak. Manne wat kop insteek. Sibabalwe. Van der Sluys. Lang oorslaan aangee daar na die oorkant toe. Voorspelers en agterspelers wat mooi kombineer.
Weer 'n geleentheid van der Sluys na Wys. Gelak so 7-8 meter vanaf die doellyn. Weer beskikbaar van der Sluys aan die hande daar van Molokwame en dan gee hy vir Mandela Solomon wat oorduik vir sy tweede 3. Skeieregter wat net 'n woordjie wissel aan met die Lions. So reeds 2-3 deur die nommer 5 slot. Ja, die keer suksesvol nog 2 punte wat bygevoeg word. Skopvoet van der Sluys. (28-0) na so 23 minute se speeltyd. Kyk net weer na daardie 3. Van der Sluys dan na Molokwane. Hy gee so oor die kop aangee daar na Solomon. Wat dan die beweging afrond. So, goed uit die lig uit beheer deur die Warriors. Speel aan na die klein kantjie. Skeieregter, amper lyk of hy met die hand daar na die sak toe wil gaan. Ja, Reed inderdaad, as ek sien as 'n man wat die veld ook man wat die veld verlaat. Speler wat ook daar op die naad van sy rug lê. 'n Geel kaart dan teen die Warriors. Na alle waarskynlikheid. Voorsorgmaatreëls. Nou roep die skeieregter vir kaptein van der Sluys nader. Met die Kaya wat dan van der Sluys bedui het presies hoekom en waarom. Redelike onderbreking met hierdie besering nou, waaraan nou baie aandag gegee word. Lyk tog of die man op sy bene gaan kom. Ja. Daarom nie te ernstig nie, maar nietemin die nodige voorsorgmaatreëls wat getref is. Hoogvat. Strafskop, dan van der Sluys wat die strafskop kan waarneem. Uitstekende skoppie. Verplaas spel terug tot hier binne die 22 meter gebied van die Lions.
Goeie besit voorlangs verkry deur Horren. Rak deur die middel gebreek. 4 meter vanaf die lyn. Op die aanval, die Warriors. Hier is weer geleentheid van der Sluys. Lang oorslaan aangee. Na die linkervleuel, Clive Dietlare. Wat die volgende 3 dan druk. Die word 33. Dis reeds Nkema wat gedruk het, Dietlare. So ook Mandela Solomon. 'n 3 fees hier aan die kant van die Warriors. Wat na slegs 29 minute reeds voorloop 33-0. Die doelskop wat tog wag. Kom vorentoe van der Sluys. Wat maak hy? Die Vlaat, die skiet omhoog. Nog 2 punte by. .35 teenoor 0. Onbeantwoorde punte. Die Lions wat net nie hulle weg in hierdie wedstryd kan invind nie. Hulle word vasgepen binne hulle speelgebied vir die grootste gedeelte van die kragmeting. Wanneer hulle ook hulle geleentheid kry, is dit ongedwonge foutjies, hanteerwerk wat hulle in die steek laat. Hierdie keer die bal wat in gunste wip van die Lions wat nou geleentheid het. Henry Swempe wat hanteer het. Maar dan die strafskop wat afgestaan word. Waarvan ek so pas gepraat het. Rustyd sirene wat ook loei. Kantlyn wat eers opgesoek gaan word. En gevind word. Daar kans vir nog 'n vinnige 3. Word net 30 minute dan per kant gespeel ook in hierdie tweede span wedstryd. Om seker te maak dat die eerste span wedstryd op tyd afskop waarvoor dit geskeduleer is. Die wyntjie wat nou heel wat optel hier. Nog 'n koue aand en 'n koue oggend wat voorspel word. Sneeu wat oor groot gedeeltes van Lesotho en die Wes-Kaapse berge geval het. Daar die Hicks Valleiberge en die Matroosberge. Ook so oor die Amatolas. Bal wat terugkom. Sibanye Warriors op die aanval. Goeie beweging daar in die middelveld. Malinana wat goed gedoen het en dan bal wat wyd gespeel word. Daar gaan oorgeduik word by die hoekvlaggie. Skitterende afronding. Sal weer na daardie 3 kyk. Dis van der Sluys wat uitgegee het. Vir my gelyk aan die hande van Sibande. Maar rustyd wat dan stellig ook gaan aanbreek. Van der Sluys wat die bal nog stel terwyl die ander spelers so lank nader loop.
Van der Sluys weer suksesvol, baie skuins en moeilike skop. Nog 2 punte bygevoeg. ...42 punte teenoor 0, kom ons kyk vinnig weer daarna. In die hande van der Sluys. So dubbele oorstaan aangegee, dis inteendeel heel agter Sikaneng wat deurgegaan het. En daar die beweging afgerond het. Rustyd wat aanbreek by Waterval Sportgronde, die tuisspan, die loop beslissend voor. Die Sibanye Warriors, 42 punte teenoor 0. Tweede helfte reeds gereed om 'n aanvang te neem. 42-0 wat die Sibanye Warriors voorloop hier op die Sibanye Stillwater Derby Day.
teen hulle vriendskaplike bure, die Lions. Skoppie wat baie ligtyd gegee word. Mooi beheer uit die lig uit deur die Lions. Goeie loopie deur Sorry. Nou is die bal weer beskikbaar vir die Lions. Hulle het nie veel tyd met bal in die hande gehad nie. Hulle is erg aan bande gelê van balbesit weerhou in die eerste helfte, ook so in hulle eie gebied vasgepen. Onkantlyne wat nie eerbiedig is nie, daarom dan die strafskop teen die Warriors. Strafskop voordeel weer aan die Lions. Vinnig gespeel, hierdie keer deur die nommer 7, Tsepo Masilo. Handjie bygesit deur Senokwe. Spook om besit van die bal, Sokana Ndetwa. Sorry, terug na Barikazi. Kop ingesteek ook deur Welcome Bavulisi. Skoppie oor die koppe deur Senokwe. Probeer om so sokkerstyl keer Mgema. Nie regtig moeite gedoen nie, so lei lekker die bal net daar met die voet probeer keer. Dit het nie die gewenste resultaat gehad nie. Sy span die word onder groot druk geplaas. Eerste keer sekerlik in hierdie wedstryd wat die Lions nou naby in die lyn van die Warriors kan kamp opslaan. Redelike tyd wat 'n beslag geneem word deur hierdie skrim. Die agste man, Ayabulela Mankila, ook kop insteek. Is dit Evan Sorry wat nou kan ingooi. Hulle skrim in 3 rad, maar Sorry wat die bal kry, aangee daarna sy nommer 23 toe Musala. Hy word gelak met die bal en al teruggedra in die verdediging. Strafskop voordeel aan die Warriors. Al die harde werk, pure verniet. Onverrigter sake, gaan die Lions moet terugkeer. Weer van der Sluys. Wat die kantlyn van die veld kan opsoek. Die bal wat net so vlak hier voor ons. Grondvat. Terug binnekant die helfte van die Lions. Die is die Sibanye Warriors nou weer. Al 2 skeieregters vandag. Hulle baie goed gekwyt van hulle taak. Meneer Andile en meneer Melikaya. Bal wat ingegooi kan word deur Mopeli. Voor in die lyn staan. Goeie besit verkry. Sibabalwe van der Sluys. Mooi reguit lyn gehardloop. Dit is daar die binne senter Sibande. Hy wen elke keer veld. Sterk baldraer daar in die middelveld. Weer Sibabalwe na van der Sluys. Speel die bal daar na die punt toe.
Voor- en agterspelers wat mooi kombineer daar. Maar dan oorkant, daar aan die klaphuiskant van die veld, oor die kantlyn. Gaan terugkom vir die strafskop. Daar is voordeel gespeel. Hier in die middel van die veld. Weer 'n geleentheid. Van der Sluys, hy vra vir die bal. Hy gaan die kantlyn weer opsoek. Gaan stellig probeer om met 'n dryfbalbeweging daar oor die lyn te gaan. Goeie lyn staan besit verkry. Die Warriors, hulle probeer daar oorbeer, afgaan grond toe. Skeieregter Melikaya, die lig die hand, wie is die man wat daar op staan? Lyk my na die haker Mopelli, inderdaad so. Niks minder nie as 8-3. Ja, mens moenie vergeet nie, is natuurlik die Durban July ook vandag daar in Durban. Korreksie, 7-3. Die doelskop wat nog wag. Een van die makliker pogings. Ja, seil oor die dwarslaat, nog 2 punte by. 49 punte teenoor 0. Goed beheer deur Wys. Baie goeie loopie weer daar, hier in die middel van die veld. Skoppie in die kassie, self opgevolg. Uitstekend gedoen daar deur Van der Sluys, bal wat teruggeplaas word. En dan die manne wat van hulle voete afgaan. Strafskop teen die Warriors. Nou is dit die Lions en nommer 11 wat daar deurbreek. Dis Welcome Babalusi. Jy moet hom mooi dophou. Man wat sy balans so iets wat verloor, die loskakel Senokwe. Dit gee 'n geleentheid vir die Warriors wat dan ook die bal besit afneem daar. Frustrasie wat bietjie inkruip. Weer daar die loopie van Welcome Babalusi.
Klop die verdediger strap af na binne toe en dan is dit Ngema wat hom grond toe bring. Maar nou is skrim hier op die 22 meter lyn. Ja, as jy nog nie jou kaartjie gespeel het nie of nog nooit probeer het om die Durban July te speel nie, kyk gerus 'n bietjie daar op Google. Jy kan baie slim raak daar ook. Dalk is daar 'n paar randjies wat vir jou wag. Zimbabwe sterk skrim. Hulle vermorsel absoluut die Lions. Wys wat weggebreek het. Kragtige baldraer. Metersveld wat hy wen. Vinnige balverspreiding deur Zimbabwe. Van der Sluys wat die agterlyn mooi vinnig aktiveer. Daar teenkant of teen aan die klaphuiskantlyn. My gelyk of die speler iets wat hoog beet gekry is. Maar die lyn staan wat dan gaan plaasvind. Daar vlak voor die pragtige klaphuis van Sibanye Stillwater. Die Lions wat die besit afgeneem het. 10 meter stippellyn daar. Voordeel wat uitgehou word aan die Lions. Hulle het nog steeds die besit. Dis die Warriors wat oor die bal probeer dryf. Die Lions wat net nie die momentum kry nie. Skeieregter Melikai is die manne. 10 meter terug. Kom ons sien die Lions 'n kans. Sorry met die bal in die hand. Dan gee die bal daar aan een van die manne wat dalk 'n beter hoek kan bewerkstellig. Patembu Vumendaba. Of is dit Musala? Dit lyk na Musala. Hy gaan die kantlyn opsoek. Hy het die lyn gevind. Die Lions op die aanval. Sorry, deur die hande afgesny. Daar deur Denver Dayile. Dan is dit Ngema wat die bal terugkry. Of verskoon tog as hy Ngema nie is. Pikolomzi Tokwe. Hier eens die Lions op die aanval. Kry die bal hierdie keer op die punt uit. Word gelak, goeie lakwerk. Deur die Warriors.
Dit was Welcome Babalusi wat hard probeer hy daar. Skeieregter Melikaya bring hulle al die pad terug weer na die oorkant van die veld vir die strafskop. Tik so. Koppie wat deurgegee word, maar spel wat weer eens uitrafel. Weer eens 'n besering waaraan aandag gegee moet word ook. Geel kaart wat daar uitgegee word. Lyk my aan die nommer 5. Verskeie plaasvervangers ook nou aan die kant van Sibanye Warriors. Ons borg Fiontron kan nog nie sy nommer hier op die veld sien nie. Hy speel met die nommer 23 try. Speler wat aan die veld verlaat het, dis weer die Lions op die aanval. Weer 'n strafskop, not releasing. Skuman wat ook nou op die veld is vir die Warriors. Dan obstruksie. Strafskop nou in die Warriors. So ook Botha met die 16 try. Groenewald met die 19 try. Kantlyn wat gehaal word. Die bal wat deur die Lions gesteel word en weggeraap word daar. Nelson met die 22 try.
Ja, Tron wat nou ook op die veld is, Fion Tron met die 22 try. Hier op die spanlys is hy met die 23 try aangedui. Maar daar is nog 'n speler wat nou lê. Dit lyk my na Lwazi Marikazi. Man wat aan die veld verlaat daar, Lwazi Marikazi. Hanteerwerk nie na wense nie. Reeds 22 minute verstreek hier in die tweede helfte ook. Die Warriors loop voor 49 punte teenoor 0. As al weer geskrimp gaan word. Swart met die 21 try. Daar in die 8ste man posisie. Botha wat die veld daar verlaat. Man wat daar op haker sak, die is nou Skuman. Tron wat nader gehardloop kom. Hier op flank. Ja, wedstryd wat so met rukke en stote gespeel is. Nietemin 7-3 gedruk deur die Warriors, 'n oortuigende oorwinning. Ontvang die bal hier agter. Swart wat vorentoe beheer. Dan 'n strafskop teen die Warriors as hy vasgehou word.
Sal omgehardloop word. Punte wat aangeteken word deur Van der Sluys. Dit is aan 3 nommer 8. .15 sy persoonlike totaal. Evert Koetser wat ook op die veld is. Hy is oor. Hy het gedrop. Nog 2 punte wat bygevoeg is, dan die doelskop wat ook suksesvol is. 56 punte teenoor 0. Ja, lang dag vir die Lions hier op die veld. Kon nog nie hulle rekening oopmaak op die telbord nie. Die wind so effens uit hulle seile uitgespeel. Op die skopvoet gesit. Bal wat vorentoe verloor word. Skeieregter speel aan. Dan hy die voordeel arm uit. Aan die kant van die Lions. Die Warriors die is in hulle gesigte. Dan gaan hy terugkom vir daardie aanvanklike strafskop. Die Warriors wat moet terugval. Dinge wat net nie wil uitwerk nie. Die spelers gaan moet skrim vir die soveelste maal. Bal wat ingegooi kan word hier by die skrim deur Buthelezi. Skoppie daar in die kassie. In posisie. Kan die teenstander ontwyk nie. Dan moet daar bal gegooi word, die bal wat deurgeskop word. Maar ongelukkig buite die speelgebied opeindig. Hy manager geloop. Bykans 30 minute se speeltyd verstreke. Toronto daar met die 22 try. Nee, dinge werk net nie uit vir die Lions nie. Te veel tierlantynkies.
Die skrim wat gaan moet vorm. Stellig een van die laaste skrims in hierdie kragmeting. Weggebreek hier agter. Is Sirene wat nou loei. Laaste geleentheid om punte aan te teken. Strafskop aan die Warriors. Swart wat daar ingedryf het met die nommer 21. Nou is dit Buthelezi. Tikkie. Word gestuit kort van die lyn. Buthelezi, hy verander die rigting van 'n aanval. Denver Dayile, dan daar na die nommer 15, Sikaning. Weer beskikbaar, probeer daar deur die middelbaars, Mandela Solomon. Sy 3 kans probeer kry, maar die bal is afgeneem deur die Lions. Bal wat uitspat. Skop die bal daar na die oorkant se kantlyn toe. Skeieregter die ken 'n strafskop toe aan die Lions. Kan die bal stellig net tik en maar weer oor die kantlyn skop. Hulle kon die hond daar afmaak. In hierdie wedstryd nie 'n oortuigende oorwinning wat behaal word deur die Warriors. 56-0, geen punte afgestaan nie. Nou ook 'n besering daar aan die oorkant waarna aandag gegee word, maar dis net van akademiese belang. Tikkie, dan gaan hulle toch probeer hardloop. Bal wat vinnig deur die hande gaan. Hier teen aan die kantlyn, vasgevat deur Dayile. Spilletjie wat af aan die grond toe. Warriors wat oor die bal probeer dryf. Maar dan is die Lions, die lyn wat gebreek word. Kan daar dalk 'n droogstriekie wag, word gelak hier in die middel van die veld. Voordeel wat uitgehou word aan die Lions. Hier is geleentheid, daar is manne aan die buitekant. Bal wat uitspat, maar dan hantering wat hulle in die steek laat. Die fluitjie wat geblaas word, dis die einde van die kragmeting. Wel verdiend, die Warriors wat seëvier. 56 punte teenoor 0. 8-3, sonder dat enige 3 teen hulle aangeteken kon word.